Julle het gevra en ons het geluister. Ons het 'n Facebook post uitgestuur oor wat sou jy vir my vra indien ons op 'n blitsafspraak sou gaan. So kom ons kyk wat het julle kwytgeraak. So Elandi Jonay het gevra, een van my baie vrae sou wees, ek het baie vrae, maar is net een. Wat is die grootste les wat jy geleer het van in die kollig wees? Onthou om altyd grimering te dra as jy uit die huis uitstap. Nee, ek spot eintlik. Ek weet nie regtig of ek in die kollig is nie, maar as ek nou sê maar is. Die belangrikste les definitief is om altyd jouself te bly en jou voete op die grond te hou. Okay, Johan de la Rey vra, was dit seer toe jy uit die hemel val, want jy moet 'n engel wees met baie swinkies by. Oeh, stout. Kom ons sê ja, dit was 'n bietjie seer. Want val is seer en dan lag ons daaroor. Goed. Sonja Besuidenhout sê, ek sou vra, hoekom hou jy so baie van Sterry stampies? O, maar dit smaak so lekker. Dit laat my altyd beter voel in enige situasie. Dit is wat Sterry stampies doen. En dit is kleurvol. Ek dink dit is net so, dit is so 'n happy iets om te drink. Annemarie van Noordwyk vra, sal jy my skoondogter wees? Ag, sweet. Maar ek is getroud. So ek is reeds 'n skoondogter. Dankie Tannie. Sally Nieuwenhuizen sê, wat is die lekkerste ding om te doen met jou klere aan? Julle, as ek R10 kon gekry het vir elke keer as iemand dit vir my vra, dan vat ons almal Mauritius toe. Die liedjie sê soen, maar jy kan eintlik jou eie antwoord ook gee. Trou was baie lekker. Ek hou byvoorbeeld baie van dans. Rugby spelers sal nou sê rugby speel. Ja.